Ons doen wat ons wil. Ja, nee. Hierdie plek is ons. Niemand zal er nog nooit kan zeggen wat we moeten doen. Nooit. Jy is seker? Wat is dit, Leo? Bang ons we komen in die moeilijkheid. Nee man, ons bestuur hierdie. Het altyd en sal altyd. Padang je. Niemand zegt voor ons op die plek hier. Al wil hulle iets sê, wat wil hulle doen? Niks sê, want ons gee nie om nie. Also iets wat jy wil sê, ou man. Jy weet seker wat jy doen. Moet lekker wees om te doen wat jy wil, né? Sonder enige gevolge. Kom ons gaan.
relatie is dan makkelijk. Die moet zien wie achter. Ontspan. Weet nie man, voel af. Gaan jullie liever zien? Stop net. Maar dan mas jy weet ons het toestemming nodig nie. Jy hier om ons te red, prinses. Nee. Ik wou net hoe lang je gaan aan een koord geven. Denk je kent ons? Ja, dat is allemaal lekker place, oh man. Ik weet waarin dit leidt. Ja, waar is dit? Ik denk je schreef je eie story. Maar ons beloven jou hierdie hoofstuk het iemand anders al reeds geskryf. En ons weet hoe dit eindig. Man, je weet niks. So wat nou? Ik was eens op 'n tyd geweest. Ik heb gedink ek het alles uitgepleis. Ek het gedink ek is ontastbaar. Ek het een aan toe net een keuse gemaak. Net een keuse. En ek het gedink dit sal nie 'n probleem wees nie, maar dit was nie. En wat er gebeur? Toen moest ik daarmee samenleven. Elke dag, elke aand. Sommige keuzes kan je niet ongedaan maken. Jouw hele naam is dalk nie in dieselfde boek as hy geskryf het. Maar dit word iewers geskryf. En die vraag is hoe. Ek dink nie dit is meer wat ek wil hê nie. Wat betekent dit?
was stupid. Ja, miskien. So wat nou? Dit hang alles van jou af. Jy hoef nie te wees wie jy op verwag om te wees nie. Ik heb aangesluit omdat ik niemand gehad heb nie. Ik gedink als ik taai optree, zal mensen niet zien hoe eenzaam ik is. My ou man, hy het nog nooit omgegee nie. Nooit een keer gevra of ek oké was nie. Ek dink ek het soos hy gaan optree. Wanneer ek nie gewees aan Peter nie. Het was sy ek gaan altyd moeilikheid wees. Maar ek het gedink, hoekom moet ek hulle verkeerd beweeg?